Wanneer ik in je theologie begin brengen om te zeggen dat ik Rickert Botha, wat op 3 maanden uit het water van de Jordaan gedoop is, kon sy, en daarom is die genade van God op mij, is al klaar teenstrijdig met die skrif, want het was op mij voordat ik gedoop is. Die skrif sê dat het aan allemaal verskyn, gedoop of niet gedoop nie. Hoe kom daar die klomp mense in die Hoembe en Angola tot bekering? Nie een van hulle was gedoop nie. So hoe die genade van God naar hulle toe gekom? Sien, kan julle hoor, ons werke ding so fijn uit, dat als je om een bietjie verder gaat vat, val die hele sandkasteel in mekaar. Die groot ding waarvoor ik verantwoordelijk gehou word, is Rickert, wat het jy met Jezus gemaakt? En ek, my antwoord terug naar God toe is, wat bedoel jy, wat het ek met Jezus gemaakt? Het was niet my kees in die eerste plek, het was iets en in iets gekies dat ek teen hom moet rebelleer, so waarvoor hou jy my verantwoordelijk? Sê die Calviniste, niemand kan het ooit sê nie, want God soeverein, en wat ek ook al doen is rechtvaardig. Wel, jy sal daarin moet bedink, jy is verantwoordelijk. En God hou jou verantwoordelijk. En dit is niet dat jij jou kan red nie. Jy is in die see, jy is bezig om te verdrink. En Jezus gooi vir jou een touw en sê, grijp dit. Of los dit. Die ou wat die touw grijp, kom niet op die wal en sê, ek het myself gered nie. Hy sê, die ou op die wal het my gered. En dat is die geweldige groot ding wat ons sê, ons is so bang om te sê, maar jy weet, die mense gaan sê, hulle het hulle self gered, en is nie werken nie. Dit is glad nie, ter sprake nie. Enige persoon wat sy knie gebuig het voor Jezus en krachtdadig onder die oortuiging van die Heilige Geest gekom het en uitgeroep het om genade naar God, weet dat Jezus het om gered. Maar sonder sy uitroepen, sonder die uitroepen, en dit het niks te maken of hij die doop ontvang het as een barbecue of niet. Ek kan nou vir julle sê, ek weet van mensen wat gedoop is met die mooiste dooprokkie denkbaar en hulle is die ewigheid verloren. My opa is een. Tensy hy Jezus 2:45 daar die ochend in die hospitaal aan die Oostrand ontmoet het op een baie krachtdadige manier, is my opa verewig verlore. Hy was op die kerkraad en hy was een ouderling en hy was gedoop as een kind en hy het homself gesien as een verbondskind, maar sy knie voor Jezus nooit gebuig nie. Inteendeel, hy het hom actief weerstaan. En dat allemaal wat wedergeboorte gepreek het in die kerk, het hy en sy buddies uitgewerk uit die kerk uit. Hulle die doom nie laat vaier, omdat hy het gewaag het om evangelies te preek oor die kansel. Gedoop, gered, daai ding kom nie van Jezus af nie. Het staan nie in die skrif nie. Jy gaan het nie daar kry nie, jy kan het gaan soek, ek sal het vat as jy dit daar kry. Het staan nie daar nie, jy moet het swys. En dit is precies waarteen Jezus gepraat het in Markus 7. Jy wou iets gevraagd. Net vir julle sê, kom ek net dit bijvoeg. Kry van nou en dan, kry ek predikante wat met my praat oor die doop. Nou ek kan, uit die sensitiviteit van hierdie saak, kan ek nie eers sê wie hulle is en wat hulle name is nie. Weet julle hoekom nie? Want as hulle sou toegee aan die doop, verloor hulle hulle pensioen, hulle salaris, hulle huis, hulle titel en hulle werk. Dis hoe erg hierdie saak is. En die mense sê, nee man, dis nie erg nie. Nee, dit is verskriklik erg. Mense sal hulle hele levensonderhoud verloor oor hierdie saak. Dan sê hulle, wil met my praat oor die doop, maar het moet in camera geskiet. Dan sê ek, goed, ons kan het doen. Bring net vir my die formuliere van die kerk, die handleiding vir eredienste. Is die handboek vir formuliere. Dan bring hulle dit, dan sê ek, goed, lees vir my die formulier van die doop. En dan wat ek gaan doen is, ek gaan nie met jou redeneer of niks nie. Ek gaan jou net vra, en al wat jy hoef te doen is te sê ja of nee. So jy, dat is nie een gesprek nie, jy moet net sê ja of nee. Dan kom ons by die gedeeltes bijvoorbeeld, waar die formulier, die doopformulier sê, en hiermee is jy deel van die lichaam van Christus. Dan vraag ek, excuse, kan ek jou vraag? Hy sê, jy kan vraag, ek sê, jy moet net sê ja of nee. Staan daar, dat die doop jou red. Hy sê, nee. Ek sê, hoe verstaan jy hiermee, word jy deel van die lichaam van Christus? Kan jy deel wees van die lichaam van Christus sonder dat jy wedergebore en gered het? Die skrif sê nee, Jezus sê nee. So hoe het jy deel geword van die lichaam? Sê, goed, sê net, is dit waar hy staan? Hy sê nee, dit staan nie. Ek sê, maar, hy sê, ja, oké, nee, ek kan nie daarin antwoord, kom ons lees aan. Dan lees ons die reële formulier. Dan kom ons by die theologie uit, wat nie die saak aanspreek soos Jezus te doen nie.
Maar die punt is net, my hele gewete laat my nie toe om aan enigiets anders te dink, want ek het so groot geword. Want my ma en pa het in innigheid en opregtheid voor die Here beloof dat hulle my gaan groot maak in die weg en die weef van die Here. Kom, ek vertel julle iets van myself en ma en pa. Die jaar waarvan ek praat is 1968. En die gemeente waarvan ek praat was Springs Oosse gemeente. Die predikant was Dominee Jacobs. In 1972 kom my pa en ma kragdadig tot bekering. Wat het hulle voor die kansel beloof, toe hulle gesê het hulle gaan my groot maak in die weef van die Here, hulle was self nie eers by die Here nie. Hulle het hom nie geken nie, hulle teen hom rebelleer, hulle was nie wedergebore nie. Wat het hulle beloof? Wel, hulle het beloof, hulle sal my groot maak in die leerstellinge van die kerk. Ek is jammer, maar ek sien nie dit in die evangelies nie. Wat Jesus vir hulle sê is, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. En dit is een geweldige belang. My ma het Jesus nie geken nie. My pa het tot bekering gekom kragdadiglik in die sitkamer in Sekwelweg nummer 40 in Springs. In 1972, 3 maande later, my ma, die kerk het besluit, omdat hulle tot bekering gekom het, moet hulle onder sensuur geplaas word. En dit was besluit in die ringsitting van Springs in 1974, onder die leiding van Dr. Leroux, wat die voorzitter van die ring was. Daar diezelfde gemeente skryf van my ouers 40 jaar later, my ma toe ons ongelukkig klaar ontval, en skryf, sal julle ons asseblief vergewe vir die dwaallering van ons voorgangers. Nou ek sê nou vir julle, hierdie saak is nie klein nie, wat ek vir julle voorhou vanaand, is die baie belangrike lering wat daar staan in die Nuwe Testament, waarvoor jy nie een welsprekende theoloog nodig het nie. Jy het nie die skrif nodig, en lees wat daar staan, dat die enigste mense wat hulle gedoop het in die gedoop van Christus, is mense wat reeds tot geloof in Christus gekom het. Daar was niemand anders te gedoop nie. Dis die belangrike saak. Is dit 'n konfliksaak? Natuurlik. Natuurlik is dit 'n konfliksaak. Ek verwag dit nie anders nie. Maar hierdie saak is ver groter as wat 'n mens dink. Ek net 'n laaste ding sê. Weet jy dat in my tuin, sê een predikant vir my, hy sê, Rickard, ek wil my so graag laat doop, maar ek kan het nie bekostig nie, want ek sal alles verloor wat ek het. Weet jy hoeveel sulke gesprekke het ek? En ek wil jou vraag, waar kom daar die konflik vandaan? Goed, so laaste iemand, want kyk, ons tyd is ver, as iemand, Johan? Ek dink die grootste probleem kom met die tekst wat sê, die groep wat in die plek van die besluit is, om die kinderdood te rechtvaardig. Ja, wat vir my so kostbaar is in daardie gesin, of daardie geval, is dat die skrifgedeelte wat sê dat die wedergeboorte die besnijdenis is, nooit gebruik word, in samenhang met daardie ene nie. Dat die ware besnijdenis is die besnijdenis van die hart, en nie van die lichaam nie. En die besnijdenis van die hart gebeur slechts by wedergeboorte. En dit gebeur slechts wanneer iemand sy knie buig onder die gesag van Jesus. So Saulus van Tarsus op die pad van Damascus. En hy weet, daar is 'n klomp goed wat ons nie lees in samenhang met mekaar nie. En ek wil nou vir jou sê, jy was self 'n predikant. As Jakobus sê, moenie baie leermeesters wees nie, broeders, omdat julle weet dat julle 'n dubbele verantwoording sal doen, is sommer net my woorde van Jakobus se briewe, of se woorde. Maar die verantwoording wat mense, wat lering gee uit die skrif uit, om vir mense te leer oor wat is nou waarlik, jy weet, die waarheid, en mense wat humanisties in hulle benadering raak, en mense belaai met traditie in plaas van die waarheid van die skrif, in sy skoene wil ek nie staan, wanneer hulle voor Jesus staan, om verantwoording te doen vir dit wat hulle geleer het nie. Ek staan nou die dag by 'n ander gesprek, laaste woord daaroor, waar 'n predikant saam met my staan en iemand anders te nie. Iemand anders te vra vir die predikant oor die doop, en het was net na die nuus dat 'n ander predikant is galg toe vanweer die doop. En hy vra, weet jy wat is die predikant se antwoord? Sy vra vir hom, maar hoekom is dit so? Sy antwoord is net dit. Sy antwoord is nie die woord van God nie, nie die evangelie nie, sy antwoord was die volgende, sonder oordrywing, is sy antwoord, dis nou maar ons kerkse lering. En ek wil sê, gaan staan met Jesus, voor Jesus, met die antwoord soos daai, ek wil nie in jou skoene staan nie. En dit maak dit 'n geweldige belangrike saak. Sien, nog iemand behalwe jou, kan ek saam met julle bid, want ons tyd is klaar, of is daar nog iemand wat iets wil sê of vraag? Goed,
Heere Jezus, ek is Afrikaans. Ek hoef het nou nie vir u te sê nie, jy weet het. Maar daarmee wil ek eintlik vir my gehoor sê, ek het, soos Paulus groot geword, een Hebreër, het ek groot geword, een Afrikaner. Ek verstaan die wee van my kultuur en my volk. Ek verstaan die vroeginge, ek verstaan die argumente en die gewetens. Maar daar is een baie belangrike waarheid, en dit is dat u is nie Afrikaans nie. U is nie Pinkster of NG of charismaties nie. U is die Here van die heelal. Luther is dit nie. Calvin is dit nie. Rickert is dit nie. Jesus is. Wat ons nodig het om te verstaan en te hoor, Here, en daarvoor het ek, het ons allemaal die genade diepgaande nodig. Dat die sal deurdring in ons harte, in ons verstande, in ons emoties. Ons het soveel stemme, myne vanavond is nog een. Ons het soveel stemme, soveel mense en soveel opinies. Wat ons wil hoor, is wat u sê. En daaraan vasthou, ongeacht die koste en die gevolge. En daarvoor het ons die bediening van die Gees nodig. Hier sit mense vanavond hier, Here, wat oortuig is in hulle harte. Hier sit mense vanavond hier, wat in hulle harte baie diep vroeg. En dit verstaan ek. Wat ons nodig het, ons allemaal, is dat u jezelf sal openbaar aan ons, om u waarheid te bring, zodat ons in u leven kan voortgaan, in u oorwinning kan leven, dat u deur ons kan leven, en ons kan verstaan wat het betekent om ons met Christus te kleed. Wees ons genadig, Heere Jezus. In Jezus' naam. Amen.